In die transportnuus gaan ons na Formule 1 en die seisoen is agter ons. Dit was die laaste een by Abu Dhabi en Lando Norris, hy is bevestig as die wenner van die 2025 kampioenskap. Het was baie naby aan die einde. Lando Norris moes net 'n top 3 gemaak het in Abu Dhabi. Hy doen dit in die derde plek en dit is Max Verstappen wat gewen het in Abu Dhabi, maar Lando Norris, hy is die kampioen vir 2025. Hy het 423 punte, net 2 punte agter op Max Verstappen op 421 punte. En dan sit Oscar Piastri ook in 'n McLaren wat in die derde plek is, 410. So McLaren wen dan die dubbel. Dis die eerste keer dat McLaren die dubbel wen. Dit is die bestuurders en die spankompetisie. Dit is sedert 1998. Dit is ook die afgelope 15 jaar was dit Red Bull en Mercedes-Benz wat gedomeineer het. Dit is Red Bull wat 8 keer gewen het die afgelope 15 jaar en Mercedes-Benz 7 keer. So dit is McLaren wat dit nou gebreek het. McLaren wen dus die kampioenskap met Lando Norris en hulle wen ook die spanvervaardigers kompetisie. Hulle het 833 punte gehad. Hulle was ver voor die naaste Mercedes-Benz 469 in die tweede plek en Red Bull 451 in die derde plek. So wel gedaan. Dit is Lando Norris, hy is die Formule 1 wêreldkampioen vir 2025. Dit is in die Tonnel Sportnuus.